We talk about colourful indoor plants because we want to make sure that your home is at least colourful throughout these cold winter months. Check it out. As die val winterjuweel beetkry in sy ysige kloue, is dit tyd om binne toe te gaan, die regte plant te kies en vir jouself vreugde daarmee gaan vind. Vir hierdie projek het ek die immergewilde zaaiokaktus gekies met sy baie blomme, soveel kleur om van te kies en hy gaan regtig vreugde deur die hele winter verskaf. So ek het hierdie zaaiokaktus met sy fantastiese kleur gekies en ek gaan hom nog in 'n helder kleurige pot sit, so dit moet vir jou soveel vreugde in vaal wintersdae verskaf. So nou kan jy jou pragtige litroos op die regte plek sit by 'n venster waar hy genoeg lig gaan kry. Maak seker water eenmaal per week en dan gaan hy vir jou soveel vreugde deur die vaal wintersdae verskaf.